Goeiedag aan almal. Ek is Luzaan van Swift en welkom terug by nog 'n episode van Swift Bid Bulletin. Vandag vat ek julle deur die opkomende veilings vanaf die 6de tot en met die 13de Oktober. Kom ons begin. Ons skop sommer af met die Hurwitz Farming Summer Sale. Hierdie veiling se pre-bidding begin op die 6de Oktober om 12:00 en die veilingsdag is die 7de Oktober om 11:00 in Daville, Mpumalanga. Hier op aanbod is 'n hele klompie Boran bulle, vroulike diere as ook Droughtmasters. Julle kan net hier gaan vir registreer vir die veiling of view auction om te gaan kyk na die Boran bulle, vroulike diere as ook 'n paar foto's, lotnommers en geboortedatums. Dan het ons die Skoenmakers Bonsmara veiling wat in Namibië gaan plaasvind in Windhoek op die 7de Oktober om 6:00. Hier op aanbod het ons 25 Bonsmara bulle, 10 Bonsmara SP vroulike diere en 80 kommersiële vroulike diere. Dan op die 8ste Oktober om 11:00 het ons die Kronke Bonsmara se eerste produksieveiling. Hierdie veiling gaan gehou word deur BKB Frankfurt in Theunissen. Op aanbod het ons 20 bulle en 150 vroulike diere. Dan het ons die Doringpoort Genetics Boergoat en EP Dorper Club Ram en Ewe Sale. Hierdie veiling gaan deur Hobson & Co gehou word op die 8ste Oktober om 11:00 in Willowmore. Hier op aanbod is 'n hele klompie ramme as ook ooie wat jy kan verwag van hierdie veiling. Dan het ons die Kruger en LHB Bonsmara produksieveiling wat deur Vleisentraal Bloemfontein gehou gaan word in Boshoff op die 9de Oktober om 11:00. Op aanbod het ons Bonsmaras. Dan het ons nog 'n Namibiese veiling, die Parisis produksieveiling wat deur Agra Namibië gehou gaan word op die 10de Oktober om 10:00. Hierdie veiling gaan plaasvind in Otjiwarongo. Hier op aanbod het ons 66 bulle en 11 heifers. Dan het ons die Nylsvlei Game Traders Wildsveiling. Hierdie veiling gaan deur Vleisentraal Bosveld gehou word in Limpopo op die 10de Oktober om 11:00. Hier op aanbod is 'n hele klompie wild soos elande, rooibokke, swart rooibokke, kudu's en die lys gaan aan. Dit is dan ons veilings vir hierdie week, 'n hele klompie wat op ons wag. Onthou asseblief om ons op al ons sosiale media platforms te gaan volg om seker te maak dat jy nie 'n veiling misloop nie. Mooi dag.